Goeienaand en dankie vir die inskakel. Terwyl die land grootliks tot 'n stilstand gekom het weens die COVID-19 pandemie, het die nasionale vervolgingsgesag blykbaar hard agter die skerms gewerk. En nou sê die NVG, hulle is reg om verskeie mense wat by staatskaping betrokke was, aan die pen te laat ry. Steven Tel vertel ons meer. Transnet is een van die staatsondernemings wat tydens die era van staatskaping geplunder is. Vandag het die koerant Business Day onthul dat die nasionale vervolgingsgesag van plan is om van die hoofrolspelers te vervolg. Business Day het hoofdokumente gesien wat handel oor die omstrede transaksie waar tydens Transnet meer as 1000 lokomotiewe aangekoop het. Daar is meer as 54 miljard rand hierop spandeer en die NVG vermoed daar is bedrog van meer as 1,6 miljard rand gepleeg. Van die rolspelers wat genoem word, was almal op 'n tyd vennote of vriende van die Gupta-familie. In die hoofdokumente gee die NVG te kenne dat hulle beoog om eersdaags hierdie mense te dagvaar om tereg te staan. Dit sal die eerste hoë profiel vervolging van vermeende staatskapers wees en die regskenner advokaat François Botha sê dit is omtrent tyd. Die indruk begin vorm dat die nasionale vervolgingsgesag is stadig om uit die blokke uit te kom, want mense het nog nie regtig waar gehoor van vervolgings wat ingestel is nie. Die nasionale vervolgingsgesag, dit is die indruk wat 'n mens kry, het besluit om daardie ondersoeke baie deeglik te doen, hulle self behoorlik voor te berei, so om te verseker dat daar 'n prima facie saak vir 'n suksesvolle vervolging is. Baie van die inligting is reeds tydens die Zondo-kommissie wat staatskaping ondersoek openbaar gemaak. Die nasionale vervolgingsgesag het onder baie kritiek deurgeloop, omdat daar 'n persepsie was dat hulle is besig om die dinamika van die getuienis wat voor die Zondo-kommissie geplaas is, te verloor, in die sin dat hulle nie vinniger opgetreed nie en nie meer daadwerklik opgetreed nie. Dit wil egter voorkom asof die nasionale vervolgingsgesag eerder besluit het om hulle huiswerk behoorlik te doen, om 'n behoorlike saak uit te maak alvorens die skoot afgevuur word en alvorens daar dagvaardings uitgereik word. Ek is van mening dat as daar die eerste vervolging geïnisieer word en ingestel word, en indien die eerste skuldigbevinding suksesvol plaasvind, gaan dit letterlik die sluise oopmaak vir nog meer vervolgings en hopelik vir nog meer skuldigbevindings. Die NVG het voorheen probeer om sekere rolspelers in die Estina melkplaas-skandaal aan te kla, maar die saak is laat vaar. Botha sê die vervolgingsgesag het 'n belangrike les hieruit geleer. Wat bemoedigend is, is die feit dat dit wil voorkom asof die nasionale vervolgingsgesag hulle versier nou goed ingestel het op daardie individue wat hulle nou in hulle teiken gehad het, dat hulle in die proses is om 'n behoorlike en 'n weldeurdagte saak uit te maak. En dis een ding om 'n saak uit te maak op papier, op beëdigde verklaringe. Dis natuurlik heeltemal 'n ander saak om daai getuienis by mekaar te kry en om hulle in 'n formele proses te laat getuig in hof, sodat al hierdie die kaarte van die legkaart, die stukkies, behoorlik in mekaar pas, sodat 'n hof op die einde van die dag die volledige prentjie kry van hierdie kartel wat homself afgespeel het ten koste van die fiskus en natuurlik ten koste van die man op straat. Die NVG het reeds op bates van verskeie rolspelers beslag gelê. Inge Kiene is my ateljeegas, sy is die adjunkredakteur van Rapport. Inge, vir 'n halwe dekade meer as dit nou al, het ons nuusberigte van hoe die Guptas en hulle sakevennote staatsinstellings geplunder het. Nou sê die NVG in 2020 hulle is uiteindelik gereed om te vervolg. Hoekom het hulle so lank gevat? Kyk, vir goeie rede natuurlik in die tyd van president Zuma, want in daardie tyd is die NVG doelbewus uitgehol en gesmoor en verrot. Sodat 'n klomp mense, wat daar was vir klomp mense voordeel daarin as die NVG nie hulle werk doen nie, veral waar dit betref korrupsie.
Jy weet, so met al het miskien hier en daar een moord en een ou wat sy vrou geklap is vervolg, maar wanneer het gekom het by die korrupsiesaak het, was daar een doelbewuste uitkalving geweest van die kapasiteit. En wat nou, en toe, ons in verlede jaar was ons verskriklik opgewonde geweest toe hulle nou uiteindelik 'n nuwe hoof kry en gesê, goed, nou gaan dinge begin gebeur. Maar daar is geweldige frustratie, toe sy nou vir 'n jaar in haar pos was, was daar baie kritiek geweest, want ons wil blou ligte sien en boeie en oranje oorpakke en tot dusver het daar eintlik nog niks gebeur nie. Maar ek dink 'n mens moet besef dat sy het 'n jaar gelede amper van niets af begin. Wat betref hierdie tipe ondersoeke, geldwassery en korrupsie, het sy begin met absoluut niks. Sy het nie geweet wie sy kan vertrou nie, die baie van die goeie mense is weg, die kapasiteit is doelbewus vernietig wat daar was. So een mens, ek is geneig om vir haar een bietjie ruimte te gee, want sy moes eintlik van niets af 'n kantoor opbou. Sy moes geld kry, een van die dinge was om 'n begroting te kry, en sy moes mense aanstel, wat nog steeds nie, of jy weet, almal is nog nie in hulle plekke nie, jy weet, maar sy het ook binnen in haar span met mense gesit, wat sy nie noodwendig kon vertrou nie, en wat nie noodwendig die gesellige goeie doel voor oog gehad het, wat sy gehad het nie. So, dit het baie lang gevat. En dan kom ons natuurlijk naar die type sake wat hulle moet ondersoek, wat op sigself, jy weet, is nie verkeersoortredings waarvan ons praat nie. Denk jy dit sal beteken dat indien hierdie 'n suksesvolle vervolging is, dit is soos jy nou sê, ingewikkelde ondersoek, forensiese ondersoek werk, sal dit beteken dat advokaat Shamila Batoy se NVG se huis in orde is dan nou? Wel, ek dink dit is 'n projek en ek dink daar sal altyd op die kantoor nee, van die vervolgingsgesag gaan daar altyd aanslag wees. Soos wat daar op 'n polisiekantoor is. Jy gaan altyd skelms hê en skerminkels. Jy gaan die oues hê en jy gaan 'n paar nuwes bykry. So daar sal altyd aanslag wees en dis altyd moontlik dat daar 'n vrot appel kan wees. Dit gebeur enige plek in Suid-Afrika is 'n wonderlike teelaarde daarvoor. So, maar ek dink dat as sy 'n suksesvolle skuldigbevinding kan kry, gaan dit begin om die vertroue wat ons verloor het in die kantoor van die nasionale vervolgingsgesag, gaan dit begin herstel. Engels gaan nou weer gesels. Dis tyd vir 'n advertensieonderbreking en dan kyk ons na 'n studie oor hoe gelukkig of ongelukkig Suid-Afrikaners tans is. Bly ingeskakel.